Goeiedag. Die afgelope tyd het baie van my vriende en die mense in die gemeente vir my gevra om hulle te help met hulle verhoudings. En omtrent by almal het ek die vraag gekry: Thomas, is daar nie een goue reël wat ek kan toepas sodat ek kan weet dat my verhouding 'n sukses sal wees nie? Is daar nie net iets wat ek kan doen? Ongelukkig ken ek nie so 'n goue reël nie. Maar in die Bybel is daar 'n gedeelte in Lukas 6 wat as 'n mens dit lees, jou dalk kan help met jou verhoudings. En die gedeelte in Lukas 6 vorm deel van die bergprediking van Jesus. En hier is die slot. Hier vat hy alles saam wat hy vooraf gesê het. En vooraf sê hy, jy moet jou vyande lief hê. 'n boom word in sy vrugte geken. Behandel ander mense soos jy self behandel wil word. As iemand jou op die een wang slaan, bied hom ook die ander een. Hy sê in al hierdie gevalle, moenie dat jou gedrag bepaal word deur hoe jy voel nie. Moenie dat jou emosies jou gedrag bepaal. Want 'n mens hou nie altyd van die ander persoon met wie jy in 'n verhouding staan nie, maar 'n mens moet hom lief hê. 'n Mens voel nie altyd om goed te doen teenoor die ander persoon nie, maar moenie dat jou gedrag deur jou emosies bepaal word. Tree jy regop. En dan kom hy by die slot, en dan vat hy dit saam met die verhaal van die 2 fondamente. Hy sê in hierdie gedeelte, wat help dit, julle spreek my aan met Here, Here, en julle doen nie wat ek sê. En met die klem, lê hy juis op hierdie doen. En dan verduidelik hy. Hy sê, al hierdie voorafgaande goed wat ek vir julle gesê, as jy dit luister daarna en dit doen, is jy soos 'n wyse man wat sy huis op fondament op rotsbodem gelê het. Toe die oorstromings kom, kon dit hom nie beweeg nie, want die huis was goed gebou. Maar as jy luister en nie doen wat ek sê nie, is jy soos 'n dwaas wat sy huis op sand gebou het, toe die oorstromings kom het dit weggespoel en daar was net een groot puinhoop gewees. Wat probeer hierdie gedeelte vir ons sê? Gedeelte probeer vir ons laat verstaan dat ons moet doen wat God vra. So is liefde ook 'n daad. Luister weer net bietjie na Johannes 3 vers 16. Maar daar staan dat God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gestuur het, gegee het, werkwoord. En hierdie werkwoord beteken op die ou end die minste wees, opofferings maak, slaaf word, ryk wees om sy lewe te gee, te vergeet. Kom ons gaan terug na die gedeelte toe. Ek en jy probeer so baie keer die skuld plaas as ons verhoudings nie werk nie, op die stres by die werk, op die druk in my lewe, op my vrou se gekerm en gekla, op my man se maniere wat nie goed is nie. As jy mooi daarna luister, klink dit vir my altyd asof ons die skuld plaas op die vloedwater wat ons huise tref. Want almal van ons is besig om te bou aan ons toekomsdrome en ons verhoudings. En as dit nie werk nie, is dit juist die water se skuld. In hierdie gedeelte word albei huise, die huis wat bly staan ook, deur dieselfde vloedwater getref. Deur dieselfde probleme wat ek en jy elke dag ervaar in ons verhoudings. Maar hoekom kom in die een huis bly staan? Doodnormaal vir die rede, omdat hierdie persoon bereid was om liefde te doen. Hy was bereid om die opoffering te maak. Hy was bereid om die minste te wees, te vergewe, te respekteer, te dien. En waar 'n mens bereid is om dit in 'n verhouding te doen, kan die vloedwater van die wêreld maar kom en jou huis sal bly staan. Mag jy in jou verhoudings, wat jy het met jou man, vrou, vriend, vriendin, met jou kinders, met jou kollegas by die werk, iets verstaan van 'n liefde wat bereid is om te doen, te vergewe, die minste te wees, op te offer, te dien. Want dan sal jou verhoudings 'n sukses wees. Mag jy iets begryp van 'n God
wat aan jou liefde gedoen het, deur sy seun Jesus Christus aan 'n kruis te laat sterf. Want dit sal jou dwing, sonder dat jy kan keer, om liefde aan ander te doen. Mag jy, daar waar jy bou aan jou huis, aan jou toekomsdrome en aan jou verhoudings, die opoffering maak om liefde te doen. Want dan sal jou huis bly staan as die oorstromings van die wêreld daarop afkom. Mag jy in hierdie week, in die jare wat voorlê, die opoffering maak om liefde te doen. En mag jou huis bly staan. Tot volgende week.